Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees, wat gebeur het 50 dae na die opstanding van Jesus. Dit was ook eindelijk die begin van die kerk, soos ons het vandag ken. Nou, met die uitstorting was al groot verwarring en eindelijk groot verbasing. Party mense het selfs dronk gelyk, soos van hulle aangeraak was deur die Gees. Maar hoor gou wat skryf die profeet Nehemia oor die Heilige Gees. Hy sê in Nehemia 9 vers 20, U het U goeie gees gegee om hulle te leer. U het ook nie opgehou om vir hulle uit die hemel brood en water te gee om hulle dors te les nie. Hier is regtig kragtige woorde, want Nehemia skryf dat God sy goeie gees aan mense gegee het om ons te leer. Jy sien, dit is die Gees se werk om mense bewus te maak van God se wil, om hulle daarvan te leer, en dan ook om ons op hierdie pad te lei, en om hierdie pad soos verder vir ons te help, op hierdie pad waarop hy ons gesit het. Nou, ek en jy wat in Christus glo, het die Heilige Gees as spesiale onderwijzer. Een Heilige Gees wat voltyds aan diens is, 24 uur, 7 dae per week, 365 dae per jaar. Hy sorg dag en nacht dat ons in die volle waarheid gelei word. Nie net enige waarheid nie, die volle waarheid, sy waarheid. Want die Heilige Gees ken God se hart, en hy sorg ook dat ons God se hart in, of dat God se hart in ons oorgeplant moet word, en dat dit elke dag in die regte ritme klop. Nou, ek praat nou nie van 'n klomp kopkennis nie. Hy verander ons harte deur dit sag en broos en liefdevol te maak, sodat dit in ritme klop met God se hart. Dit is toch baie belangrik. So onthou, die Heilige Gees is nie altyd aanpasbaar volgens die gier van die dag of die tyd nie. Hy is God se gees, dieselfde gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Hy was daar by die skepping, hy het oor die aarde gesweef, die kindjie wat Maria sou dra, Jesus. Hy het ontstaan en was gevorm deur die Heilige Gees. Hy, die gees, was daar toe Jesus gedoop is, hy was saam met Jesus in die woestyn, hy woon in ons harte en na hemelvaart, allemaal wat om aanneem, kry hierdie belofte. Hy gee krag, soos wat in Handelinge 1 vers 8 staan. Nou my vraag aan jou is, hoe leerbaar is jy nou in jou lewe? Nou na COVID en die demekaar laaste klomp maande, hoe oop is jy steeds elke dag vir God se gees, se onderwysing oor jou lewe? Is ons oop genoeg dat hy werklik soms net kan kom, vir ons kan kom regryk, wanneer ons even afdwaal? Nou daar is 3 uiters groot geestelike lesse vir ons om altyd in ons harte te hou en om nooit sig hiervan te verloor nie. Nommer 1 is net dat alles gaan eerstens oor God en oor sy heerlikheid. Alles. Hy sal sy heerlikheid beskerm in alles wat ek doen en hoe ek het doen. God moet sy heerlikheid beskerm. Nou, nommer 2 is dat dit gaan alles oor God se verlossingsplan. En natuurlik is ons 'n baie groot deel van hierdie verlossingsplan van God. En nommer 3 is dat alles werk altyd ten goede mee as ons hom liefhet. Al hou ons dalkie van die pad te ra nie, soms moeilik, soms te mekaar, maar as jy vir God liefhet, sal alles altyd ten goede mee werk. Psalm 143 vers 10. Leer my om U wil te doen, want U is my God. Laat U goeie gees my lei op die pad wat gelyk is. Nou, het jy al gewonder waarom dinge in die Ou Testament partykeer so anders lyk as in die Nuwe Testament? En hier is een van die waaroms. Is nog altyd dieselfde God, maar is 'n verskillende verbond. Nou, daar is plekke in die Ou Testament waar ons lees van die gees wat sou kom en gaan. Byvoorbeeld in Saul se storie of selfs Dawid, 'n man na God se hart, vind homself waar hy smeek dat God net asseblief nie sy gees van hom af sal wegneem nie. Maar nie een van die Nuwe Testament skrywers het ooit hiermee geworstel nie. Met God se gees se teenwoordigheid nie, want hy was altyd daar, is altyd vir hulle beskikbaar. In Dawid se geval, hy het homself oorgegee aan die welleste van sy eie vleeslike begeertes, tot op 'n dag toe Nathan, man van God, hom ontmasker het. Net toe daar het Dawid sy sondes bely. Die gees ruk sondemaskers af. Weggesteekte sondes kan hy net nie duld nie. Moet daarom eers probeer om geheime sondes te duld of te vertroetel in jou eie hart nie. Gee dit lig, gee dit God se lig. Nou dink daaroor, wat is die enigste ding wat veroorsaak het dat die gees van God van Adam en Eva gewyk het? Die sonde. Tweedens, wat is die enigste ding wat veroorsaak het dat Jesus sê, my God, waarom het U my verlaat? Soos in Matteus 27 vers 46. Dit is ook sonde, want Jesus het die sondevrag van die wêreld op hom geneem. En derdens, wat is die enigste ding wat dit vir my en jou kan laat voel dat God se gees van jou vandag weggaan? Sonde. Maar, groot maar, wat het Jesus met ons sonde gedoen?
Hy het dit op homself geneem en weggevat vir ons wat in verhouding met hom staan. Nou, as jy wil gaan kyk, het staan in Johannes 1 vers 29 en ook in Hebreërs 10 vers 14. Dis waarom die Gees van God ons nie gaan verlaat nie. Dis amazing, want dis die eenvoudige, logische en soos liberating, vrymakende verskil van God se nuwe weg van genade. 'N Permanente verhouding, 'n permanente inleef van God se Gees vir ons wat in Christus is. Die Heilige Gees is verseël binne in ons wat glo, vir altyd. En hy gaan ons nooit verlaat nie. Gaan lees dit gerus ook as jy wil 'n nota maak in Efesiërs 1 vers 13 tot 14 en Hebreërs 13 vers 5. Nou, wat is die resultaat van dit alles van onderstel om te wees, vra jy dalk? 'N Sig van verligting, 'n groot sig van verligting. Ons neem die heerlikheid van die nuwe liefdesverhoudingsverbond en ons vier dit met verbasing en met dankbaarheid. We relax in the grand beauty of God's perfect promises. 'N Mens kan natuurlik die Gees bedroef of selfs weerstaan. Nou, wanneer jy in opstand teen die Gees kom en stokdoof vir sy leiding word, dit maak natuurlik die Gees se hart seer. Onthou, die Gees het emosies. Hy wil eregas in jou lewe wees. Sorg daarom dat jy dit verstaan. Hom innooi, hom welkom maak. Elke dag, elke minuut, elke sekond. Hy werk op jou uitnodiging. Psalm 51 vers 17 sê, help my om te praat, Here, sodat ek u lof kan verkondig. God het ons rekening skoon gevee. Wanneer die Gees van God jou laat opstaan, nadat jy met jou gesig in die modder geval het, laat hy jou regop staan, tussen ander, sterker as ooit, in sy krag. So wat dan gebeur is, dan plaas hy nog boop soos 'n vars en 'n nuwe getuienis op jou lippe, oor jou hele lewe eintlik. Dan sing jy op 'n nuwe manier oor God se genade. Dan vertel jy op 'n vars manier vir ander van God se aangrypende goedheid, wat jy eerstens geproe en gevoel en gesien het. Jy weet is daar, dan is daar 'n nuwe tipe opwinding in jou binneste, soos daai liedjie dit borrel in my, want jy weet waar hy gaan. En 'n nuwe beweging van God se Gees raak jou hart aan, as ook 'n nuwe visie en uitkyk word daar deur jou raak gesien en beleef. Ken jy daardie gevoel? Laat jy die Gees vandag toe om jou te laat buig voor God, sodat jy kan regop staan in die wêreld en 'n getuie van God te wees. Laat jy toe dat die Heilige Gees jou nederig maak vir God, sodat God jou kan oplig vir die wêreld. Lukas 3 vers 22 sê, die Heilige Gees het soos 'n duif op hom neergedaal en 'n stem uit die hemel het gesê, jy is my geliefde seun, jy is 'n kind so na aan my hart. Wanneer jy een of ander spesiale taak moet verrig, het jy hulp en toerusting daarvoor nodig, natuurlik. Jesus het dit gehad in die vorm van die Gees, wat in oorvloed op hom was, en in die vorm van sy Vader se ondersteuning en aanmoediging. Daardie dag toe die Gees op Jesus neergedaal het, was daar feesviering in die hemel, want Jesus, God se Seun, het pas amptelike diens aanvaar hier op aarde. En hy het die Gees gehad wat hom verwek het, en hy het elke dag uit die Gees gehad wat elke dag by hom was. Hy het hom daar kom afsonder vir sy spesiale taak as redder van die hele wêreld. Dis amazing. Dis regtig amazing, want dis amper asof ons daaruit kan leer dat vir nou Jesus se opleiding is klaar en hy sê, ek gaan nou vir eers weg, maar vat julle dit nou verder saam met die Heilige Gees, want ek sit nou die Heilige Gees in julle. Nou jy, my vriend, mag hierdie Pinkstertyd jou net weer daaraan herinner dat die Gees van God in ons werk, saam met ons werk, om ons te leer en om ons te lei in alle waarheid. Dis die Gees van God wat ons bewus maak van wat ons moet bewus wees. Dis die Gees van God wat ons lei in alle waarheid en dis die Gees van God wat ons in krag, die genoeg krag gee om te doen wat ons vooruitgesit is om te doen in hierdie wêreld, want op ons eie krag kan ons nie. So ek gaan vir jou bid en kom ons vertrou net weer vandag vir 'n vars invulling van die Heilige Gees oor jou lewe. Hoekom dan nou nie? So kom ons maak die oë toe. Vader, dankie vandag dat U Heilige Gees vir ons gegee het. Here, mag ons besef op 'n nuwe en op 'n vars manier. Dis die grootste geskenk wat U vir ons kon gee, net na redding natuurlik. Want U Gees maak ons sterk. U Gees stel ons in staat om te lewe, om reg te lewe, selfs om sondes te oorwin en om uit te reik na mense toe en om die koninkryksplan, die ewigheidsplan wat U het, om dit te voltooi soos wat ons veronderstel is om dit uit te stap en uit te leef. Here, ek bid vandag vir 'n vars invulling van die Heilige Gees vir elke persoon wat nou luister.
Here, soos hulle hulle harte nou oopmaak, mag hulle ontvang die vars anointing, die invulling van die Gees nou, 'n vars ene in Jesus naam, Here, 'n sterk invulling van die Heilige Gees in Jesus naam. Here, dankie dat die Heilige Gees vir ons so belangrik is en dat die Heilige Gees vir ons in staat stel om alles te doen wat ons vooruitgezet is om te doen. Ons het U lief, Vader, ons eer U, en aan U kom al die lof, al die eer. Here, dankie dat U vir ons aan die kruis gesterf het, dankie dat U opgestaan het, dankie dat U lewe vandag, en dat U, die Heilige Gees, vir ons gegee het om by ons te wees, in ons te wees, en om ons krag te gee, Vader. Dankie vir die krag. Ek bid dat elke persoon het nou sterk gaan ontvang, in die wonderlijke naam van Jesus Christus. Amen. My vriend, dankie dat jy ingeskakel het, dankie dat jy gekyk het, en as jy voel hierdie boodskap moet verder gaan, soos wat jy ons in die, help in hierdie tye, share het gerus, stuur het na jou vriende toe, stuur het na mense toe wat jy nog, net wie ook al op jou hart is, stuur het aan en like en share, maar baie dankie vir jou ondersteuning, dankie vir jou harte, en mag die Heilige Gees julle vandag oorweldig met al Godse goedheid en guns. Bless jou, en gaan wees 'n blessing vir ander mense. Tot ziens. Is my feesten, die Heere is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Heere is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Hier is my feesten, my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Heere is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Die hele skepping sing nou saam, en als wat lewe roem sy naam. Die hele skepping sing nou saam, en als wat lewe roem sy. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer. Prys die Heer, o my siel, prys die Heer, want hy is goed. Prys die Heer, als wat lewe, prys die Heer.
als wat lewe. Prijs die Heer, prijs die Heer, prijs die Heer, o my siel, prijs die Heer, want Hy is goed. Prijs die Heer, als wat lewe. Prijs die Heer, prijs die Heer, als wat lewe. Prijs die Heer, prijs die Heer, als wat lewe. Prijs die Heer.